Probleme wat ondervind word is, daar's mos nou die mense gebruik nog baliestelsel. Daar's die spoelriolie, daar's die staankrane in die yard nie, dan is die paaie nie lekker toeganklik nie. So dit is die goeders wat die gemeenskap tans ondervind. Niks water nie, niks toilets nie, niks paaie nie. Ons het self vir ons paaie uitgewerk. Later aan het ons gecomplain vir water by Masipala, tot hulle vir ons tanke gebring, maar nog steeds, ons sukkel nog steeds met die water. As iemand siek is of hy is in 'n rolstoel en hy bly byvoorbeeld nie met mense wat hom help nie. Die ding wat hy nou kan doen, is om iemand te huur. Om te sê, "Haal vir my water by die Jojo tank, ek gaan vir jou soveel betaal." Die toilette, ons kry dit seker in 'n maand se tyd change hulle dit een keer. Evens nou toilette is vol. Ons bly met kinders, die vliee. Dit is verskriklik, dit is verskriklik. Ons is vandag hierso by Papabello 881. Dis een van ons eerste projekte. En ons motto in die lewe is om die mense se lewens te verander en beter te maak en te gemak. Ons wil die mense se lewens vergemaklik met die volgende. Dit sal water aanlê wees, watermeters, staankrane in die erwe met lopende water vir elke huis in hierdie gemeenskap. En dan sal ons ook die riool doen, rioolpype aanlê. Ons gaan stormwaterkanale bou vir die pad en ook konkreet driffies bou. Ons is nie net 'n maatskappy wat vat nie, ons is 'n maatskappy wat teruggee ook. En met daai bedoeling is, ons kyk ook na mense, kindertjies en mense wat sukkel in die community en ons gee terug. Borgskappe, begrafnisse borg ons en dit is baie duidelik op ons logo, is Changing Lives.